Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking. Die jaar stap aan en ons is nog steeds besig met Spreuke. Nou, Spreuke 16 vers 16 sê, om wysheid te bekom is beter as goud en insig is beter as silwer. En ek weet, dis 'n vers wat jy miskien jou oor rol, wat kerkmense baie keer sê, wanneer hulle nie antwoord het, wanneer hulle sien iemand doen goed nie, maar wat Spreuke ons hier kom leer en wat die Heilige Gees in ons wakker maak is, dis goed om goed na te jaag, maar jy gaan daai goed najaag en as jy nie die wysheid het nie, gaan jy dit nie reg hanteer nie. Dan gaan jy daai goed weer verloor. Jy kan al die goud en al die silwer in die wêreld bymekaar maak, maar as jy nie wys is nie, gaan jy dit verloor. Jy gaan dit spandeer op 'n manier wat jy nie kan nie. Jy kan al die besittings bymekaar maak. Jy kan die grootste besigheid opbou, maar wanneer jy nie wysheid het nie, gaan dit nie werk nie. En daarom sê hy bekom wysheid. Nou, in jou planne vir 2018, hoeveel plek het jy gelos om wysheid te bekom? 2017, hoeveel wysheid het jy bekom die afgelope jaar? Partykeer dwing omstandighede ons om op te lees oor iets en om slim te raak oor iets, maar hoeveel keer doen ons dit doelbewus? En Spreuke moedig ons keer op keer aan. Net as jy kyk in die laaste paar weke, dit wat ons bespreek het, sê hy bekom wysheid. En wysheid is dien van die Here. So as jy God dien, dis die heel eerste stap. As jy Jesus aanneem as saligmaker en verlosser, dis wysheid. En dan elke dag, as jy vir hom sê, Here, iets vir my soveel gegee, hoe moet ek dit hanteer, gaan jy baie meer suksesvol wees, baie langdurig, en daar gaan iets oorbly wat ander mense kan sê, maar hierdie was 'n dienaar van God. So wysheid is dien van die Here, maar ook, dis baie meer werd as goud en silwer. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy het so eenvoudig vir ons kom verduidelik. Die wêreld vertel vir ons, kry goud, kry silwer, kry baie goed, maar as ons nie weet hoe om dit te hanteer nie, is dit soos om 'n sportsvoertuig in 'n 12-jarige se hande te sit, Here, en dit gaan net op trauma en op hartseer uitloop. Here, U kom en U sê, kry eers wysheid, want wanneer jy wysheid het, gaan jy dit wat in jou hande is beter hanteer. As jy wysheid het, gaan jy jou besigheid, jou familie, jou vrou, jou man, jou kinders, jou werk, jou gesondheid, jy gaan alles net beter kan hanteer as jy weet hoe om dit te hanteer. Here, mag ons wysheid bekom en mag ons dit nie by mense soek nie, maar by U, ons bron van wysheid, ons bron van lewe. Ek bid dit vir elkeen van ons vir hierdie jaar wat voorlê en hierdie paar dae wat ook nog van hierdie jaar voorlê. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Lekker dag en gaan soek hy wysheid. Dan gaan jy weet hoe om al die ander goed reg te bestuur. Totsiens.